Liewe gemeente, ek wil vir u nooi om Sondag te kom kyk na die YouTube opname van die Sondagoggenddiens. Wat een prachtige gedeelte gaan ons nie gebruik uit 1 Samuel 17. Ons gaan lees vanaf vers 31 tot 50, maar jy kan eindelijk die hele hoofstuk 17 so lang gaan lees om die volle prentjie vir jou oop te maak. 1 Samuel 17 kom wys vir ons hoe God deur sy middelaar vir ons kom help. Hy veg die geveg. Ons is soos Israel, ons is bang, ons wil wegkruip, maar God stuur iemand. En deur hierdie iemand kom help hy. Kom maak hy ons oë oop, kom maak hy ons las ligter. Is dit nie lekker om te weet dat die vrees wat ons nou ervaar, juis vir ons afhanklik maak van God. En daarom, as ons hierdie gedeelte saam met mekaar behandel, sien ons dat het soms nodig is om 'n bietjie met vrees te leef en vanuit hierdie vrees na God te roep en te sien hoe God die uitkoms gee. Moet dit asseblief nie laat verby gaan nie en vra die Heilige Gees om vir jou voor te berei vir hierdie mooi gedeelte van Dawid en Goliat, die ou bekende gedeelte wat op 'n nuwe manier na ons toe gaan kom. Gaan kyk bietjie daar waar Dawid die gevegtoerusting van Saul aantrek. Gaan kyk bietjie wat gebeur daar toe Dawid agterkom, maar hy kan nie met hierdie toerusting hierdie reus gaan aanvat nie. En dink 'n bietjie daaroor na of dit nie ook juis is wat ons soms doen nie. Ons probeer God se hulp in 'n boksie druk en dan wil ons vanuit daardie posisie met God wat ons in 'n boksie probeer druk het die vyand oorwin. Nee, Sondag gaan ons hoor vanuit die geloof en vertrou op God alleen sal hy vir ons die oorwinning gee. Al is die reus rondom ons hoe groot. Sien uit daarna om vir jou Sondag die boodskap te bring. Sterkte vir die week verder. Groete.